Hallo julle, ek's Benny van Softvee. Ons staan hier by Vleishandel Frankfurt by oom Ian Groblaar, afslaer hier by Vleishandel Frankfurt, kommersiële veiling sowel as stoetvee veilings. Oom Ian, wat 'n voorreg om die jaar saam met hom pad kom stap met die veilings. Kan hom vir ons bietjie vertel oor die jaar wat verby is, oom? Hallo Benny, nee, baie dankie. Jy's van Vleissentraal se kant af baie baie dankie vir Softvee vir julle insette deur die jaar. Ek dink ons sal met mekaar saamstem, 2025 was 'n moeilike jaar. Ons het 'n magdom uitdagings gehad. Met tye baie nat, ander kere weer droog en toe regtig waar nat. Die gesukkel met back and closure is regtig waar 'n groot uitdaging vir ons almal in die vleisbedryf. So ek dink as ek kan sê, ons is opreg dankbaar dat ons voel 2025 is een van die dae iets van die verlede. Maar dan sien ons met groot opgewondenheid uit na die nuwe planne, die nuwe uitdagings vir 2026 en ons voorsien dat dit 'n heelwat beter jaar gaan wees. Ons glo en vertrou vir heelwat beter pryse, goeie planne wat op die tafel gaan kom. So ons is regtig waar opgewonde. Maar van ons kant af ook dankie vir julle, Benny. Dit is 'n voorreg om saam met julle as Softvee te kon werk. Oom, volgende jaar 2026 se eerste veiling hier by oom hulle is die 12de Januarie. 12de Januarie, dis reg, ja, Yes, dis reg. 12de Januarie dan het ons weer 'n aanlyn veiling, dan vat ons hom weer. Ons nooi almal uit om so lank in te skryf en uit te kyk. Ek glo die mark gaan warm wees in daai tyd, so ons glo en vertrou dat ons sommer op 'n groot hoogtepunt gaan wegspring in 2026. Nee, verseker, maar baie dankie, oom. Dankie Benny, en dan van my kant af ook vir almal, julle kliënte, ons kliënte, 'n baie geseënde Kersfees en 'n geseënde tyd. Wees asseblief veilig, ry, rus vir 'n slag lekker. Ons sien mekaar almal in 2026. Ek dink van my en Vleissentraal en ook van Softvee se kant af. Dankie vir almal, dankie vir almal se ondersteuning in 2025. Ons waardeer julle. Julle maak dit ook vir ons die moeite werd. Veilig wees, geseënde Kerstyd en mooi loop vir julle. Dankie, oom.